baie welkom by die reis van formasie. En hierdie week reis ons om te groei in verhouding. Hoe ervaar ek gemeenskap? Paulus het baie te sê gehad hieroor in 'n klomp van sy briewe aan die kerk en gelowiges. En 'n gedeelte daarvan is ons skrifgedeelte vir hierdie week. Ons kry sy woorde in Efesiërs 5. Wat vir ons 'n riglyn kan wees en wat 'n uitnodiging is vir ons om hierdie woord in ons lewe in te werk. Prakties, dat ons kan groei, dit te beoefen, sodat ons nader aan mekaar kan beweeg. Ons lees saam. Maak soos God gemaak het, want so maak kinders wat 'n liefdevolle vader het. Elke dingetjie wat jy doen, moet van liefde straal. Dis mos die voorbeeld wat Christus vir julle gegee het. Het ons so lief gehad, dat hy sy lewe tot ons voordeel gegee het. Hy het homself geoffer, en God het die offer aanvaar as betaling vir al die skuld wat ons met ons sondes gemaak het. Hiervan kan julle seker wees. As iemand onsedelik of vuil leef of so graag ryk wil word, dat hy van geld 'n afgod maak, is daar nie plek vir hom in die nuwe wêreld van Christus en God nie. Wees baie versigtig hoe jylle leef. Moenie jylle lewens mors, deur sonder 'n doel te leef nie. Maak seker hoe die Here wil hê jylle moet leef. Moenie te veel wyn drink nie, want dan verloor 'n mens beheer oor jouself. Laat jou hele lewe eerder deur die Gees beheer word. Sing en leer mekaar met liedere wat uit die psalms kom of ander mooi geestelike liedere. Sing met julle hele hart vir die Here. Nie vergeet om altyd vir God die Vader baie dankie te sê vir alles nie. Doen dit omdat julle aan Jesus Christus behoort en hy julle in staat gestel het om dit te kan doen. Kerk. Wat's jou eerste reaksie op die woord? Is dit 'n gebou? Is dit waaroor kerk wees vir jou gaan? Want vir baie van ons is dit. Is dit geloof, 'n klomp mense wat by mekaar kom om dieselfde te wat dieselfde glo? Voel jy dalk dis iets wat beheer, godsdienstigheid, georganiseerd? Voel jy dalk dit gaan oor mense wat seer is, aflerk voeltjies wat daar is vir mekaar? Mense wat by mekaar kom om te help, om iets te doen, iets van hulle self te gee? Dalk is jou assosiasie negatief en bring dit pyn te leerstelling na vore. Dit is belangrik om in kontak te kom oor wat jy dink en voel oor kerk. Daar's soveel teoloë wat meen, dis een van die grootste kwessies van ons tyd. Christene moet uitwerk hoe kom kerk. Wat's my verhouding tot die kerk? Dis een van die dinge wat die Hebreërskrywer probeer doen, nee. Hy gee vir ons in dit wat hy skryf 'n idee, 'n gevoel van waaroor kerk wees ook gaan. As jy die brief aan die Hebreë van die Hebreërskrywer lees. Hy sê mense gee agting aan mekaar, mense groei in liefde en goeie werke, mense spoor mekaar aan. En jy sal 'n gemeenskaplike lewe saam met hulle ontwikkel. En dit noem ons vandag geloofsgemeenskap. Paulus skryf keer op keer aan kerke, gemeenskappe, vriende, maak jouself oop, deel jou lewe, luister, deel stories, praat met geestelike gesprekke en die rede waarom julle dit doen, is omdat julle by mekaar kom om Jesus. Mense gaan kerk toe vir een rede, dink ek. Verhoudings. Jy kan die beste preek luister, jy kan die beste aanbiddingsliedere gaan op die internet gaan kry. Wat mense kerk toe laat gaan en by 'n geloofsgemeenskap inskakel, is verhoudings. Selfs as jy na Jesus kyk terwyl hy sy roeping uitleef, hy doen dit nie alleen nie. Hy doen dit binne 'n gemeenskap van gelowiges, sy disippels, sy familie. En hier is die ding, in 'n geloofsgemeenskap kom jy agter, as hy jou roep, is ek nie alleen geroep nie, ek is geroep saam met ander mense om my lewe saam met hulle te deel en saam met hulle in die wêreld in te gaan. Dit is 'n groot uitdaging vir die tyd waarin ons lewe. Ons het 'n idee dat ons 'n inklusiewe groepie is, maar ons is eksklusief. Ons is teen alles wat nie hier pas nie. Maar ons word eintlik geroep om hier verhoudings te bou.
sodat ons wat hier die fondasie van daai verhoudings is, liefde, agting, omgee, ook buite kan deel. In die wêreld kan neem en medewerkers saam met God wees van liefde en van goeie werke. Ons word genooi om Jesus te volg. Hy het sy lewe opgeoffer vir enige iemand wat bereid is om te sê, ek herken dit, ek herken hierdie liefde van die Vader, ek neem dit aan, ek ervaar dit, ek glo in dit, en ek word 'n kind van 'n liefdevolle God wanneer ek dit doen. Maar dit bly nie net by my nie. Dis gegee om gedeel te word. En wanneer ons, wanneer die kerk dit net binne die vier mure van 'n kampus of 'n gebou wil hou, dan is ons nie die volkome liggaam van Jesus Christus wat geroep is om 'n lig in hierdie wêreld te wees nie. So ons moet baie gesprekke hê oor wat dit vir ons beteken, wat die implikasies daarvan. Of ek in 'n klein gemeente, 'n huiskerk, 'n groter gemeente is, wat is my rol? Watter verhoudings gee die Here nou vir my dat ek kan groei in hierdie liefde? Hoe help hierdie verhoudings, hierdie geloofsgemeenskap, hierdie kerk my om te sien wat die afgode is, soos Paulus dit noem, in my lewe my weerhou van die koneksies, die liefde, die hoop, die energie, die gees, die gemeenskap van die gees, wat weerhou my van dit in my lewe? Wie is daar die groepie of groep wat vir jou kerk is? Nie die adres nie, die verhoudings. 'N gesinsbijeenkomst kan 'n kerk word. 'N groep vriende wat saam braai, kan 'n kerk word. Wie is die mense wat God na jou toe stuur? En dalk is daar nie nou spesifieke verhoudings wat jy kan uitken nie. Ek wil jou vra om vir die Here te vra om jou te wys. Here, waar nooi U my om in te beweeg? Wat se spasies het U eintlik alreeds, is U aan die werk om my te noem te sê, kom saam my, saam met hierdie groep mense, kom saam my en volg my. En as ons jou kan ondersteun in daardie onderskeiding, is jy so welkom om ons te kontak. En ons sal graag saam met jou gesprek hê, saam met jou bid, saam met jou luister, na waar is die Gees besig om jou te lei. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die liggaam. Dankie dat U ons roep. Dankie dat ons kan lief hê en leef in diep verhouding met U en met mekaar. Amen.